Goeiemôre aan elkeen hier vandag. Dit is so lekker. Vandag is vir my 'n regtig spesiale dag. Ek raak skoon bewoe as ek dink aan vandag dat dit is volbring. Die prys wat ek moes betaal het, is vir my betaal. Toe hulle by die graf kom, toe is dit leeg en die doek was opgevou om te sê, maar dit is volbring, dit is klaar. En die oorwinning is vir ons behaal. Christus het die oorwinning behaal namens ons. En as ons in hom bly, by hom bly, is ons saam met hom oorwinnaars, sonder dat ons enige iets hoef te betale daarvoor. So kom ons staan vandag en ons prys die Here se naam. Ons maak hom groot, ons eer hom vir wie hy is. Here, ons wil net vandag in dankbaarheid kom staan voor u, vir wie u is, Here, vir die prys wat u betaal het. Here, ek dink as ons besef hoe groot u liefde vir ons is, gaan dit ons hele denke verander, ons hele manier van doen. Daarom kom eer ons net, Here, kom rig ons op, Here, kom lei ons, kom wys ons wie u wil hê ons moet wees, Here. Kom rig ons op die pad wat u vir ons uitgesit het. En ons kom loof u vanoggend in die naam van Jesus Christus. Jesus, die alleen is waardig, en die alleen kom toe al die eer, al die krag, al die majesteit. Jesus, die alleen is heilig, en die alleen kom toe al die lof, al die mag, al die heerlijkheid. Daar is geen ander naam as Jesus. Daar is geen mooier naam as Jesus. Laat die hele aarde juig, want die Redder van die wêreld het gekom. Terug
heil wat weer terug gaan kom. Elke nasie, elke volk, jou redding is hier. Kom en loop die Heer, bring jou lof en eer, want daar is geen ander wat ons so verbonde. Loop die Heer, oor die waterkruis, die bome en berge kruis, die Here almagtig, Heerser vir ewig. Loop die Heer, so kom laat ons sing in die môre, sing in die aand, kom laat ons sing, tot die son opkom, alles wat asem het sing, en loop die Heer. Oor die aarde heen, juig ons oor die heen, wat mense verander, net uit ons sonde. Loop die Heer, so kom laat ons sing in die môre, sing in die aand, kom laat ons sing, tot die son opkom, alles wat asem het sing. Sing in die môre, sing in die aand, kom laat ons sing, tot die son opkom, alles wat asem het sing. Loop die Heer, sing oor die goedheid van die Here, goedheid van die Here, en sing oor die goedheid van die Here, goedheid van die Here, en sing oor die goedheid van die Here, goedheid van die Here, en sing oor die goedheid van die Here, so kom laat ons sing in die môre, sing in die aand, kom laat ons sing, tot die son opkom, alles wat asem het sing. Sing in die môre, sing in die aand, kom laat ons sing, tot die son opkom, alles wat asem het sing. Loop die Heer, loop die Heer, so kom ons loop die Heer. Strength will rise as we wait upon the Lord. Wait upon the Lord, we will wait upon the Lord. Strength will rise as we wait upon the Lord. Wait upon the Lord, we will wait upon the Lord. Our God, you reign forever.
everlasting God. You do not faint, you won't grow weary. You're the defender of the weak, and you comfort those in need. You lift us up on wings like eagles. Strength will rise as we wait upon the Lord. Wait upon the Lord, we will wait upon the Lord. Strength will rise as we wait upon the Lord. Wait upon the Lord, we will wait upon the Lord. Our God, you reign forever. Our hope, our strong deliverer. You are the everlasting God, the everlasting God. You do not faint, you won't grow weary. You're the defender of the weak, and you comfort those in need. You lift us up on wings like eagles. You are the everlasting God, the everlasting God. 'Cause you do not faint, you won't grow weary. You're the defender of the weak. You comfort those in need, and you lift us up on wings like eagles. One day when heaven is filled with His praises, one day when sin was black as could be, Jesus came forth to be born of a virgin, dwelt among men, my example is seen. The Word became flesh and the light shined among us, His glory revealed. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified, freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious day. One day they led Him up Calvary's mountain. One day they nailed Him to die on a tree. Suffering anguish, despised and rejected, bearing our sins, my Redeemer is He. The hands that healed nations stretched out on a tree and took the nails from me. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified, freely forever.
One day is coming, oh glorious day, oh glorious day. One day the great book concealing no longer. One day the stone rolled away from the door. Then he arose, over death he had conquered. Now he's ascended, my Lord evermore. They could not hold him, the grave could not keep him from rising again. Living he loved me, dying he saved me, buried he carried my sins far away. Rising he justified, freely forever. One day he's coming, oh glorious day. 'Cause living he loved me, dying he saved me, buried he carried my sins far away. Rising he justified, freely forever. One day he's coming, oh glorious day. 'Cause living he loved me, dying he saved me, buried he carried my sins far away. Rising he justified, freely forever. One day he's coming, oh glorious day, oh glorious day. The moon and stars, they wept. The morning sun was dead. The Savior of the world has fallen. His body on the cross, His blood poured out for us, the weight of every curse upon Him. Final breath he gave, as heaven looked away, the Son of God was made in darkness. A battle in the grave, the war on death was waged, the power of hell forever broke, and the ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. The death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. The ground began to shake. The stone was rolled away.
His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has reigned that you defeated. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb's overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb's overcome. The Lamb's overcome. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. Forever He is glorified. Forever He is lifted high. Forever He is risen. He is alive. He is alive. All my words fall short, and I got nothing new. How could I express all my gratitude? And I could sing this song as I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. All that I have is a hallelujah, hallelujah. I know it's not much, I have nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response, I've got just one move.
with my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. I know it's not much, I have nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, I have nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Dis 1 2, daar's hy. Right, neem jou sitplek in. Goed, baie dankie aan ons lofprysing en aanbiddingsspan. En elkeen van julle wat hier is vanoggend. En vir die spanne wat aanlyn kyk ook, baie welkom. Daar's ook van hulle. En ek is seker op hierdie stadium kan jy my nou nie sien nie, want die kamera is nie ons normale kamera nie, ons werk van 'n foon af. En partykeer is dit ook nodig om net so 'n bietjie weer terug te kom na die wortels toe. Maar hoe dit ook al sê, ek wil saam met jou bid, ek wil die Here vertrou vir 'n besonderse woord vanoggend in jou lewe. En opstanding Sondag, kosbaar is dit. Kom ons bid saam, kom ons prys die Here. Almagtige Here en Hemelse Vader. Vader, ons is afhanklik van U in die oomblikke wat dit onseker is in ons lewe. Here, selfs in die woord sê U sekere goed en ons sien dit nie voor ons manifesteer nie en dan staan ons soos hierdie twee vroue by die graf, Here, en ons is onseker oor wat die toekoms behels. En wil ons stil staan by die graf en dan besef ons U het opgestaan en ons moet aanbeweeg. En so kom roep ek nou ook tot opstandingskrag in elkeen van hierdie gelowiges wat vanoggend luister en saamkuier vanoggend hier rondom die woord. Here, dankie vir U woord wat ons opwek uit 'n geestelike en aardse dood uit, Here, sodat ons lewe in oorvloed kan beleef in Jesus se kosbare naam. Amen en amen. Ja. Luister hier, ek sien die Paasnaweek het 'n taamlike tol geëis hier onder ons gemeentelede. Wat 'n goeie ding is, want dan kom hulle mos nou goed terug uitgerus en dis meer. En dis ook nodig om te rus. Ek wil net hier gou die instruksies gee vir my klankingenieur en erfgenaam
Ja, kan jy vir my sê, is ons al op die bord hierbo? Nog nie. Dit sal nou binnekort wees. Alright, ek en jy is in 'n teksgedeelte, en jy kon nou aflei, iewers gaan die preek vandag gaan oor opstanding, nê? Ons is in Matteus 28, en ek wil voordat ek gesels oor die opstanding van Jesus, wil ek met jou gesels oor verandering. Want verandering is baie pertinent in die woord. Somtyds verander die Here goed, en somtyds verander hy my perspektief oor goed, en dan gebeur verandering. En ek hoop, iewers in vanoggend se boodskap, sal die Here jou perspektief oor iets verander, sodat wat jy gehoop het verander, eintlik verander omdat jou perspektief verander het. As jy nou verstaan wat ek bedoel. Jou uitkyk, jou sienswyse. So ek en jy is in die gedeelte in Matteus 28 vers 1, en ek gaan so lees tot in vers 4, en vers 5 is eintlik die gedeelte waarby ek wil stil staan. Maar dit gaan oor die opstanding en alles tussenin. Dis die tema. Die tussenin gedeeltes is wat my gooi in die lewe, jy weet. Die onsekerheid van nou is nog net 'n gedagte, en dan ewe skielik word hy groter en groter en groter, en na 9 maande word hy gebore, of jy is besig om te studeer vir iets, en dan is jy nog nie klaar nie, en jy sien hierdie eksamens en die uitdagings en dis meer, en dan op 'n stadium ontvang jy graad, en jy weet maar wat gebeur met die tussenin. Alright, kom ons begin dan, en kyk na die eerste teksgedeelte daar. Ek is in die 53 vertaling, en dan begin die gedeelte so, en laat na die Sabbat, toe dit begin lig word, teen die eerste dag van die week. Laat na die Sabbat, toe dit begin lig word, so dis nog nie lig nie. Kan jy sien die tussenin tema? Dis nog nie lig nie, maar dis ook nie meer heeltemal donker nie. Teen die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena en 'n ander Maria, om die graf te gaan kyk. Nou goed, hulle is op pad. Jy moet dit nou sien in jou, luister, hierdie is die teks van uiterstes. Het jy al so iets in jou lewe beleef, dat jy van die een uiterste na die volgende uiterste toe gaan? Ek het nou 'n vriend wat sê, hy gebruik mense baie keer vir 'n voorbeeld, al is dit 'n slegte voorbeeld. Maar ek is byvoorbeeld baie keer iemand wat van uiterstes gaan. Ek uiterste goeie besluite en uiterste slegte besluite. Maar kyk nou na die uiterste van hierdie volgende teks. Terwyl hulle op pad is, hulle is nou daar, en daar kom 'n groot aardbewing. Want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal en gekom en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. Matteus se detail rondom hierdie ding, hy moes bietjie ADHD gewees het, versekerlik. Want is hierdie aardbewing, en dan hoor ons van hierdie BA, julle weet waarvoor staan dit, né? Big Angel. Want dit is 'n meneer van 'n engel. Daar's 'n aardbewing wat gebeur, en dan rol hierdie engel hierdie klip weg voor die graf. En dan net om die teks af te rond, sê Matteus dat hy bo op hierdie klip gaan sit, bo op die rots. Ek wonder hoekom sit hy dit in? Nou ek weet nie, daar's nie 'n teologiese verduideliking daarvoor nie, maar ek sou sê, weet jy wat, is net om te wys dat God bo enigiets is wat die versperring tussen my en hom is. Met ander woorde, God se troon is bo dit gesetel. Maar ek dink hierdie twee vrouens skrik hulle vrek. Aardbewing, dan is hier 'n groot massiewe engel. Hy rol hierdie klip weg hier voor hulle oë. Dan gaan sit hy daarop. En dan staan dit hoe hy lyk. En sy gedaante was soos 'n weerlig en sy kleding so wit soos sneeu. Nou luister hier. En hy het vrees vir hom. Het die wagte gebewe en soos dooies geword. Hier slat hulle neer. Ek sê nogals ook. En dan vers 5, maar die engel antwoord en sê vir die vroue, moenie vrees nie. Ek dink, nee, moenie vrees nie. Want ek weet, julle soek Jesus wat gekruisig is. Hierdie alles gebeur, die aardbewing gebeur, hy rol hierdie klip weg, hulle staan daar, die twee wagters, Romeinse soldate, hulle was nie ritmeskiete gewees nie. Dis jou meer senior tipe wagte wat daar wag gehou het. Hulle val soos dooies neer, dan sê die engel vir hulle, luister, moenie besorgd wees nie, moenie vrees nie. Die Jesus wat julle soek, wat gekruisig is, met ander woorde verlede tyd. Hy is nie hier nie, want hy het opgestaan soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar die Here gelê het. Moenie vrees nie, regtig?
Na dit wat julle als hier gesien het, na dit wat Vrydag gebeur het, na al hierdie goeders moet jy nie vrees nie. En dan sê hy, kom kyk na die plek waar die Here gelê het, daai gedeelte daar, en dan sê hy vers 7, en gaan haastig, en sê vir sy disippels, hy het opgestaan uit die dode, en gaan voor julle uit na Galilea, en daar sal julle hom sien, kyk, ek het dit vir julle gesê. En nou vers 8, so ek dink moet so lees, en vol van moed en geloof is hulle daar weg, gevul met die Heilige Gees. Nou dit sê nie dit nie, kyk gou mooi. En hulle het haastig weggegaan met die graf, met vrees en groot blydskap. En gehardloop om dit aan die disippels te vertel. Okay, julle het nou gesien wat hier gebeur het. Dit is 'n teks van extremis. BA, rol daai klip weg. Big Angel, is waarvoor dit staan kort. Eendag gaan ons dalk miskien een van hulle ook weer sien. Maar dit skud 'n ou se binnekant, as 'n ou sien wat daar gebeur het, en hierdie wagte is absoluut buite aksie, en soos dooies daar neergelê, en hierdie tussenin fase van, goed, maar hy is nou nie hier nie, waar is hy dan? Jy weet, en dit wil ek so 'n bietjie aanspreek. Nou, John Lennon, ken julle hom, die ou van die Beatles, het 'n sêding gehad, hy sê, life is what happens when you're busy making other plans. Dis wat John gesê het. So, dis nou wat gebeur in my lewe en jou lewe verseker ook. Bedoel, hierdie geweldige teleurstelling van Vrydag, as jy nou gaan kyk, het ons het weer gaan kyk na the Passion of the Christ, is dit hierdie geweldige teleurstelling van sy ma en die ander Maria, wat daar staan, en hierdie hele episode gadeslaan met hulle eie oë, terwyl Jesus uitmekaar uitgegeesel is. En hulle die bloed gaan opvee. En nou het hulle 'n plan gemaak, hulle het die speserye en olies en dies meer bymekaar gemaak om die laaste eer te betoon. Hulle gaan hom nou balsem. Maar hy is al reeds iewers op pad heen. Nee? Interessant. So die bediening van Jesus in Matteus 28 is nou in 'n tussenin fase. Nou ek wil hierdie tussenin tema reg deurtrek deur tot in jou eie lewe vandag. Waar ons aan die einde van hierdie boodskap by 'n punt kom en sê, jy kan ook nou besluit. Wil jy bly waar jy nou is, of wil jy aanbeweging na iets ver groter toe? Want hierdie bediening van Jesus, sy aardse opdrag is volbring, hy het gehang en hy is gekruisig vir die volledige betaal van al ons sondes. Tetelesta, julle het gehoor, dit is volbring. Die gedeelte sê ook mooi daar, dat hy het opgestaan uit die dood. Hy bevind homself nou tussenin. Hy het nog nie opgevaar om aan die regterhand die stoel van God te sit nie, maar hy is nog hier op aarde om nog aan die disippels die eerste en die tweede en selfs die derde keer te verskyn. Nou die tydsverloop van hierdie gedeelte sê, laat die Sabbat, met ander woorde vroeg die oggend, maar nog nie lig nie. Nou dink ek net, luister, baie keer as dit donker is rondom my, dan wonder ek, waar is God, en hoekom is God nie bedrywig nie, en hoekom hoor ek niks van hom nie, en selfs hierdie ouens in hulle teleurstelling, hierdie disippels en hierdie pragtige vroue, het ook gedink, dis verby en klaar praat met hulle, net soos wat jy baie keer dink, jou lewe is op 'n einde, en die kanse en oomblikke, en die geleenthede het jou verbygeglip. Meeste van hulle is ook op pad iewers heen, hulle het hierdie bediening gehad vir 3,5 jaar saam met hom, 2,5 jaar saam met hom, en nou is dit ook alles tot niet. Waartoe nou? Het hulle nie gekke van hulle self gemaak nie. Hierdie vroue vind die graf leeg in hierdie tussenin oomblik. Die Engelse praat van dawn, ons praat van dagbreek, maar dis letterlik net voordat die son uitkom. Dis nie heeltemal donker nie, is ook nie heeltemal lig nie. En hier sit mense vanoggend wat tussenin verstaan, wat die tussenin van die lewe verstaan. Wat voor 'n graf gestaan het en nie weet hoe gaan die toekoms verder vorentoe lyk nie. Wat voor die einde van 'n besigheid gestaan het, wat die Here gesê het, weet jy wat, hierdie seisoen is nou eers verby. En so moet ons aanbeweeg tussen die tussenins van die lewe. Dalk is die persoon wat langs jou sit nie meer jou vriend nie, maar hy is ook nie jou meisie of jou ou nie, hy is tussenin. Weet nie. Maar die nag verloor sy greep. Hy verloor sy greep op dit wat hier gebeur, en die oggend is besig om te verander, en alles in hierdie gedeelte beskryf wat so in die lewe gebeur wat ons so goed verstaan. Jy was dalk in iets stabiel gewees, en nou sit jy en jy wonder wat nou in hierdie tussenin storie. Luister, selfs die gedeelte wat spreek tot my tussenin tema is die engele.
Die engel is nie heeltemal 'n mens nie, maar hy is ook nie God nie, hy is tussenin. Engele is nie Jesus nie, hy is ook nie God nie. Monique sal vir jou vertel, ek is nie 'n engel nie, maar ek is ook nie baie sleg nie, so ek is ook so tussenin. Nee, ons almal het so 'n idee van wat is tussenin. En iets wat ek so goed weet, is dat Jesus definitief weer kom om my te kom haal en vir jou te kom haal. Hy kom vir sy bruid, verseker. Maar nou is ons in tussenin. Ons is in die tussenin. Ek het hom nou in die tussentyd nodig. Ek het wysheid nodig, en leiding en raad nodig. Ek het regtig nodig wat om te doen nou in hierdie oomblikke, wanneer ek dink dis als verby, die grootste teleurstelling. Jy kan hierdie preek verskeie temas gegee het, maar wat maak jy na die grootste teleurstelling in jou lewe? Want dit was hierdie ouens se harte gewees. Hierdie Jesus waarmee hulle geloop het, gewandel het, geleef het, gebly het, geëet het. Ek skryf op Facebook so, ek dink dit was gister gewees, skryf ek so vinnige storie wat ek raak gelees het. So met my eie woorde sê ek, jy weet, die hande wat eers mense aangeraak het en bedien het en genees het en lammes, al hierdie goed is nou gekruisig teen 'n kruishout. Hoe kan dit gebeur? En dan dink ek, hierdie ouens het gedink, wag, kom ons sit net genoeg druk op hom, dan sal ons uiteindelik sien hoe hy ons vervloek, en dan gebeur dit nooit nie, dan vra die Here vergewe hulle. Vader, vergewe hulle. Luister, hierdie engel, dis bietjie weird, ek moet vir julle sê. Dit klink, dat my dink aan hierdie ouens wat langs die veld staan, hierdie ouers wat so van die veld af, langs die veld afrig. Jy ken julle hulle. Jy weet, hy staan, dan kom daar 3 voorspelers op die kind afgehard, en dan sê hy, maak seker my kind, maak seker, hulle hardloop my arme klong dat hy deur lê. Dan sê hy, kom, julle moet seker maak, en dink ek, wat sou jy nou gedoen het as jy daar gestaan het? Hy is so 'n interessante kommentaar wat hy gee van die kant af, luister, julle moet nou nie bang wees nie, maar dit nou als gebeur het, die aardbewing, klip, dit help. En ons kry sulke goed in ons lewe, waar iemand vir jou kom sê, luister man, ek verstaan waar jy gaan, en ek verstaan dis moeilik, maar luister, jy moet nou net kop hou. Fokus nou net op die Here, wat ook al dit beteken in daai oomblik. En so kry jy verskillende insprake, en selfs dit beweeg hierdie spannetjie nie. Die ding wat hulle beweeg is wel die woorde van Jesus. Kyk vir hier vers 5. Hy sê, moenie vrees nie, want ek weet, julle soek Jesus wat gekruisig is. As jy nog nie by so 'n punt in jou lewe is nie, dan gaan daar definitief 'n dag kom in jou lewe, waar jy als probeer het, jy regtig al jou bronne uitgeput het, die mense wat mentors in jou lewe is nie jou vriende, en dies meer, en hulle almal op 'n manier probeer sê, man, dit gaan alright wees, jy moet net nie bekommerd wees nie, dit gaan als beter gaan, en dies meer. Maar al wat jy soek is Jesus. Hierdie is 'n eenvoudige preek vir eenvoudige mense soos ek en jy, wat 'n liefde het vir die Here, en hierdie disippels het net hulle Jesus nodig. Want as hy by hulle is, dan sien hulle kans vir môre. Dan wandel hulle, dan is daar uitdagings, maar daar is ook 'n oplossing, want hy stap hier reg langs hulle, en ek wil dit vanoggend vir jou sê. Dis die gemis wat hulle ervaar het, maar hulle moes deur hierdie situasie gaan, om by die ander kant uit te kom, om te besef dat Jesus, sonder hom is ek niks. En dan sê hierdie engel vir hulle, hy sê, luister, ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. En wil ek sê, ja, is maklik vir jou om te sê daar bo op die klip. Jy is nou al hoeveel keer in sy teenwoordigheid gewees, maar hy is van ons geroof. Jy sien seker die tipe goed elke dag, wil ek vir hom sê. En baie keer is daar mense wat my probeer help, en dan sal ek dieselfde sê, julle sien dit seker elke dag, dat mense so sukkel en swaar kry. Weet jy wat ek Vrydag gesien het, so ek vir hom gesê het, as ek hierdie vrouens was? Was jy daar toe hulle hom uitmekaar uitgeslaan het, en gekruisig het? Maar hier is wat ek jou vandag wil wys. Vers 5. In hierdie gedeelte staan daar, moenie vrees nie. Daar staan, moenie vrees nie, want ek weet, julle soek Jesus wat gekruisig is, en dan sê hy ook, hy is nie hier nie. Kan jy dit sien? Daai gedeelte daar. Hy het opgestaan soos wat hy gesê het. Kan dit ook nou vir highlight. Dan sê hulle, gaan haastig, en sê vir sy disippels, hy het opgestaan uit die dode, en hy gaan voor julle na Galilea toe uit. Okay, so dis waar hulle hom gaan kry. In Galilea. So wat jy nou moet verstaan is die volgende. Die vroue
is nie vol geloof en sonder twyfel is hulle daar weggaan omdat hulle nou gehoor het hy het opgestaan nie. En toe ek dit lees aanvanklik, toe dink ek, maar dis vreemd. Jy weet, hy het mos nou opgestaan, kom nou, lyk beter. Baie keer kry jy slegte nuus en behandel die lewe jou op 'n sekere manier wat jy nou nie gehoop het dit gaan gebeur nie, en dan besef jy, maar daar is 'n uitkoms rondom hierdie ding, lyk nou 'n slag beter, man. En dan besef ek net die menslikheid van hierdie vrouens. Ek besef die volgende. Terwyl hulle daar staan en besef dat hy nie meer hier is nie en hy het opgestaan, kan dit wat hulle gesien het die Vrydag nog steeds nie net ewe skielik uit hulle gedagtes uit nie. Kon die teleurstelling en die absolute smart wat hulle beleef het van hoe hy behandel is, nie net sommer op een oomblik weggaan nie. Al is hy nog steeds hier, en al is hy nog steeds op soek na hulle, en al is hy nog steeds met hulle. En ek dink toe sommer net in my gedagtes, van baie keer wat mense sê, maar jy's in die Here se hande, al het jy kanker. Of, ek is vol geloof, dat hy sal voorsien in al my behoeftes, al word elkeen afgelê by die werk reg rondom my. Of my kind is veilig in die hande van die Here, hy sal veilig wees in Bloemfontein, al is hy 'n student onder ander studente. Die Here is daar, en hy is in beheer, absoluut. Maar dit vat nie my aandag weg van die uitdagings wat nou hier voor my sit nie. En wat jy in jou hart beleef dalk in hierdie oomblik nie. En selfs hierdie vroue is iets tussenin. Tussen hierdie opgewondenheid, maar tog ook hierdie vrees, nê? En hoe hulle nou daarmee moet deel. Dan staan daar ook, hulle het haastig daarvandaan weggegaan met groot vrees en blydskap. Het jy al so gevoel, jy weet? Oorlaai met spanning en vrees, maar dan ook 'n klas opgewondenheid. Vrees met groot blydskap. Daar's soveel wat vir ons voorlê in die jaar, en dan is ek weet nie of dit vrees of angs of opgewondenheid is nie, ek moet vir jou sê. En dalk miskien uit 'n beradingsoogpunt van hierbo af vanoggend wil ek vir jou sê, baie keer is die verskil tussen vrees en angs en opgewondenheid net die manier hoe ons dit label. Dalk dink jy is vreeslik angstig, maar eintlik is jy maar net opgewonde. Want jy het dit nou 'n naam gegee. En dis die perspektief van hoe jy daarna kyk. As ek jou so vra, hoe voel jy daaroor? Is jy opgewonde of wil jy dit net verbykry? En dan sal jy baie keer vir my sê, jong, ek is verskriklik opgewonde, maar dit moet maar net verbykom, want jy's in hierdie tussenin. En dis hoekom ek vandag se boodskap so wil reiterate, so belangrik wil benadruk in jou hart. Die Here is totaal in beheer, ongeag dit wat ek op hierdie oomblik beleef. En ek dink dit moet ek en jy vasmaak in ons hart vanoggend. Hy is in beheer. Maar jy is in beheer van jou emosies, jou denke en jou manier van doen. Dit lê nou in jou hand wat jy gaan besluit en hoe jy met dit gaan omgaan. Ons lewe as gelowiges in die tussenin van die lewe. Ons het nie beheer oor die dinge wat gebeur nie. Jy sien dit nou ook in hierdie vrouens se lewe. Weet, ek en jy het beheer in hierdie situasie of omstandighede waarin jy nou is. Jy sit hier in die stoel en jy luister na 'n boodskap en jy het nou 'n gelofprys en dan bid en hoe wonderlik is dit nie? Maar jy het nie beheer oor as jy uitry in die straat wat volgende gebeur in die volgende paar minute nie. Daar's jou hande in die hand van iemand groter as jou. Jy moet sy hand vat. Jou lewe is in sy hand. Nou moet hulle plek maak vir die goeie nuus terwyl hulle net so rukkie terug nog gerou het. En angs en spanning dat hulle volgende gaan wees. Luister gou na hierdie interessante gedeelte en ek wil dit vir julle gou wys. Die gedeelte hier is hierdie woordjie wat vir my vang. sien julle hom? En. So kyk gou hier. En hulle het haastig weggegaan van die graf met vrees en groot blydskap. So daar's hierdie vrees en dan moet hulle na die volgende faset van die lewe toe gaan. En die ding wat hulle bind is 'n woordjie en ons noem dit in die Afrikaans 'n voegwoord. Conjunction in Engels. So tussen my onsekerheid en dit wat ek weet seker is daar baie keer iets wat kort. 'n Voegwoord. Hulle is angsbevange en hulle is op pad iewers heen. Hierdie tussenin woordjie wil ek baie keer vervang met Jesus. Met ander woorde, wat as ek vir jou sê dat die enigste aspek wat hierdie sin regstel is dat die angs en spanning is nie so op die voorgrond nie. Die en voeg hulle in die tussenin
met iets ver groter en dit bring Jesus in die prentjie. Jesus is my voegwoord in die lewe. As ek moet vir jou sê, hoe lyk my toekoms môre, ons bly in Suid-Afrika, ek weet nie. Ek glo vir die beste en ek het geloof en hoop in die Here, maar kom ek sê vir jou wat, my en is Jesus. Ek is opgewonde, bietjie gespanne, weet nie hoe lyk sy toekoms nie, weet nie hoe lyk Monica se toekoms nie, sy is nie so gesond soos wat sy kan wees nie, en Jesus gaan ons deurdra, hoor jy? Jesus is my tussenin, en hy is ook die tussenin van hierdie mense vanoggend. Ons het almal iets waarmee ons deel wat nie meer goed is in ons lewe nie. Jou lewe is nie nooit of heeltemal lig of heeltemal duister nie, en dit is altyd so in die tussentyd. Jou besigheid ook. Dit gaan met my swaar en dit gaan met my moeilik, en die Here is met ons. En, verstaan jy, Jesus is die heeltyd in die tussenin van die lewe. Ons lewe is in die tussenin. Kyk gou hierdie teks. Ek wil dit gou vir jou uitlig. Romeine 8:28, jy ken dit so goed. En ons weet, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goeie meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Die teks sê nie, alles is goed nie. Sê dit? Nee. Dat hy alles ten goeie meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Met ander woorde, alles is nie altyd fantasties nie. As ek nou in Engels vir jou kon stel, sou ek gesê, it's not all good, it's all God. Kan nie vir jou sê, is altyd goed nie, maar as ek so na hierdie teks kyk, dan beteken dit, God los my nooit alleen nie. En my idee is net om by hom en in hom te wees, nee. Die Here voeg die onsekerheid en die sekerheid saam in hom, en dan word alles ten goeie. Kan jy sien? Hy is die en, die verbind, die voegwoord. Hierdie Psalm, ek gaan nou vir julle iets hiervan vertel. Dawid se seuns. Hy het ook maar tyd gehad. Psalm 27 vers 13. Hierdie Psalm is geskryf toe Absalom die troon wou oorneem. Hy het Joab en die hele span, die beste en die mees gevreesde soldate teen Dawid opgemaak om die troon te kom oorneem, en Dawid los net 2 wagte daar en hy trek uit die paleis uit, en sy manne sê van, waarom is jy besig? Hy sê wel, as die Here vir hom hierdie ding gegee het, dan wie is ek om in sy pad te staan? Dan moet hy mos kom. Hy sê, maar as die Here dit nie gedoen het nie, hy los net die 2 wagte daar, maar dan skryf hy hier. In die Afrikaans klink dit so. Hy sê, as ek maar net nie geglo het nie, dis nou eintlik wat dit beteken. As ek nie geglo het dat ek in die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie. Die Engelse vertaling stel dit baie duideliker. Ek gaan kyk of ons in hierdie toepassing is nou net een van hierdie, so dis die Good News Translation, ons kyk. Maar hy sê min of meer wat ek wou gesê het in die New Living Translation of die NIV. I know that I will live to see the Lord's goodness in this present life. Dawid is besig om te vlug vir sy seun. Net soos wat hy gedoen het voor Saul. En hy sê, ek weet ek sal die Here se goedheid sien in die land van die lewendes. Nie eendag nie, nou. Dis die en. En ek weet, dat ek weet, dat ek weet. Hy is besorg, hy is onseker, maar hy is seker van een ding, dat God se goedheid met hom sal wees. Daar's hierdie ou, en ek wil so stadig begin afsluit hiermee. Sy naam is Viktor Frankl. Ken julle sy storie? Marietjie sê sy ken sy storie. Viktor Frankl is Oostenrykse neuroloog en 'n psigiater en 'n sielkundige, nee, Marietjie, ek dink so iets. In die Oostenrykse, ja, hy het daar groot geword, maar hy's een van die Nazi konsentrasiekampe, hy oorlewende daar gewees. En hy skryf 'n boek, nog steeds een van die topverkopers reg oor die wêreld, en die boek se naam is Man's Search for Meaning. As julle ooit julle hande op die boek kan kry, lees dit asseblief, Man's Search for Meaning. En hy oorleef die Tweede Wêreldoorlog se konsentrasiekampe met die Nazis, en hy skryf die volgende, hy sê, between stimulus and response, there's a space. Stimulus is, klap my op die hand, ek klap jy in jou wang, daai tipe ding. Tussen hierdie en daai is daar spasie. Hoe ek hier spasie aanwend, gaan, julle het hom. Hy sê, in that space is our power to choose our response. In our response lies our growth and our freedom. Kom ek verduidelik dit in Afrikaans. Hy sê, dis nie stimulus, dit wat met jou gebeur is daar reaksie. En dan net voor die reaksie is daar ruimte. In daai ruimte lê ons krag om ons reaksie te kies, en in die reaksie lê ons groei en vryheid. So Frankl sê, hoe jy gaan reageer op dit wat nou met jou gebeur het, gaan bepaal of jy gaan groei
en of jy beter hier gaan uitkom of nie. Staan net gou vir 'n oomblik stil in die spasie tussenin. Die geleentheid wanneer die Here werk, wanneer ons hom nie sien nie, is baie keer die geleentheid wat ons wegwens. Mense kan net oor hierdie ding kom, ek moet nou net hier verbykom. Hierdie jaar moet ek nou net uitsien. Luister, ons wens die werk wat die Here doen heel uit ons lewe uit. Die vroue is bevrees, hulle hardloop om te gaan vertel. Met ander woorde, hulle werk in hierdie spasie tot hulle die openbaring kry van dit wat hy beloof het. En dis hoe ons met hierdie spasies in ons lewe werk, want onthou, hulle is letterlik net 'n myl van Jerusalem af waar die disippels is, maar hulle is 80 myl af van Galilea toe waar hulle hele reis saam begin het. Terug na die oorspronklike toe. Stimulus en reaksie. Die kruis was die stimulus, God se reaksie was vergifnis. Die kruis het met hom gebeur. Hoe het God daarop gereageer? En daardie spasie tussen die kruisiging en tot hy dood is, het hy gekies om te sterf vir ons sonde en om te vergewe. Ons het almal gesondig, Romeine 3:23 sê ons, almal het gesondig en ons ontbreek daaraan in die heerlikheid van God, maar God se reaksie kon wraak gewees het. En net so kon hierdie disippels ook wraak gekies het. Hier staan hulle voor die oop graf en tog sê hierdie engel vir hulle, luister, julle is verniet besorgd. Kies die lewe. Hy kon wraak gekies het, maar hy kies genade. Die afstand tussen my en God is so wyd. Onthou, ek het Vrydag so vinnig daaroor gepraat, dat ek het nooit kon toemaak nie. Daai spasie was te ver uit mekaar uit gewees, en die enigste manier hoe dit kon toegemaak word, nader hoe ons kon intimiteit hê, is as hy die spasie toegemaak het. Opstanding spreek dit so mooi aan. En weet jy wat, ek wil vir jou sê, dat die tyd tussenin wat jy nou beleef, totdat jy die volkome ding sien wat die Here in jou lewe mee besig is. Hoe jy dit nou aanwend, in hierdie tyd wat jy sê, ek wens dit kan net verbykom, ek wens hierdie seisoen kan net, hierdie tyd wat jy nou aanwend, is van uiterste belang. Ek kry 'n e-pos en 2 weke terug kry ek 'n e-pos. Luister ou broer. Ek is nie vrot met woorde nie. Ek kan 'n lekker e-posie terugskryf ook, en ek skryf toe 'n paar terug, ek moet letterlik 14 e-posse terugskryf. En ek gebruik al die woorde wat ek op universiteit geleer het, en die 2 graad 8 geleer het ook. Toe besluit ek kan dit nie so stuur nie. Ek gaan nou iets van my sê. So die stimulus gebeur na 'n e-pos wat ek gekry het, en die reaksie daarop, in hierdie spasie, besluit ek toe om die ding nie te stuur nie. Ek gaan jou 'n groot verleentheid spaar hier vandag. Gebruik die spasies in jou lewe voordat jy reageer. Ek dink wat ek ook probeer sê is dat ons verlosser is die een wat spasies maak. Hy maak spasies in die graf sodat ons kan sien hy is nie meer daar nie. Hy maak 'n spasie binne in my en jou sodat hy in ons kan woon en sy woonplek inneem. Sodat jy oorleg die regte spasies kan maak voordat jy 'n reaksie het wat hom nie eer nie. En dis vir my so mooi toe ek dit besef. Willie Nelson, ken julle hom? Country sanger. Luister, hierdie ou, hy sê toe naast op 'n stadium, sê hy, luister, hierdie is die most embarrassing songs that he ever wrote. Want hy sê die volgende, hy sê, I gotta get drunk and I sure to dread it, because I know just what I'm going to do. I start to spend my money calling everyone honey and wind up singing the blues. Hy sê, wel, ek moet drink en ek moet dronk raak en ek moet my geld spandeer en ek gaan almal nou met almal nou flirt en dis wat ek moet doen, want ek moet dit doen. Ek moet dronk raak. En ek wil vir jou sê vanoggend, dis al soveel goed. Vat nou Willie Nelson se prentjie, dis nou net 'n voorbeeld. Vat nou sy ding net so 'n bietjie uit die pakkie uit, maar jy sê vir jouself, weet jy wat, as hierdie ding met my gebeur, gaan ek dit doen. En ek wil vir jou sê, nee, hoekom? Hoekom as die Here vir jou 'n spasie gemaak het om 'n ander besluit te kan maak, om die lewe te kies, om toe te laat dat daar opstandingskrag in jou lewe gebeur, hoekom kies jy die negatief? Wat ek vir Willie wil sê, as ek weet eendag sien wil ek vir hom skryf, you got a God. Dis al wat jy hoef te God hê.
Jy het net nodig om die Here te eer. Ons wil soveel, ons moet dit en ons moet dat en ek moet nog dit en ek moet nog dat, jy moet niks. Daar's 'n paar goed wat jy moet, ek kan na die tyd daaroor gesels. I've got to God. Vir my bly net een moet oor. Ek moet by die Here uitkom. Ons moet nou dit en ons moet nou dat en ons moet nog dit en ons moet nog, jy kry sulke ouens, hulle maak my heel op my sene wees. Op daai stadium met hulle tik lysie nê, dan is die belangrikste ding heel by die prentjie uit. Monica sê in die oggende opstaan. Die Here hoor vir my, sy is gebore met 'n bucket list. Broer, ek het nie een leier op my koppie, want sy werk vir my fliks. Ons moet nou dit en ons moet nou dat, ek is uit asem uit, luister, as ek ooit in die spaarkamer slaap, is nie omdat ons risie het nie, is net omdat ek daai lysie wil skiep in die oggend, ek wil net eers wakker. Maar hierdie twee vrouens staan by die graf, oop graf, en wat hulle sê is, ons moet by die Here uitkom. Die laaste punt waarby ek wil stil staan, is die graf in Galilea. Jy kan nou die hele preek verder vergeet, onthou net die punt. Die graf is die plek waar Jesus gesterf het, waar hulle ideale gesterf het, waar hulle geloof letterlik begrawe het in daai teleurstelling, waar beloftes verlore gelyk het, dis die graf. Het jy al by so 'n punt gestaan waar jy gedink het, dis nou alles verby, hier is dit nou. Hier is nou niks verder oor nie, hier is dit nou. Galilea is die plek waar Jesus hulle na toe geroep het, waar hy wonderwerke gedoen het, waar hy saam met hulle gewandel het en hulle geleer het en hulle bemin het. Dis Galilea. Hulle staan hier, hy sê kom hier na toe. Die lekker ding is, hy sê dit net vir hulle nie, hy roep ons ook. Hy is nie meer hier nie, maar jy's nog hier. Die sadste ding sou gewees het, as hulle nou daai graf 'n monument gemaak het. Hy is nie meer daar nie. Daar staan op die deur, vra vir Marieke, hulle was in Israel gewees, staan daar, for he is not here, he has risen. Wat soek jy nog hier by die teleurstellings van jou lewe? Terwyl hy vir jou 'n spasie gemaak het om hom te ontmoet, waar hy gesê het, hy gaan jou ontmoet. Hy is nie meer in die graf nie, hy is vooruit na Galilea. Luister, dit is wel 80 myl ver, met die voet. Ek weet, jy weet, om te loop is van die Here af. Ek is nog nie so lekker oortuig nie, hy is besig met my daarop. Maar vir my sou dit wonderlik gewees het, as toe hy met 'n verheerlikte liggaam opgestaan het, ten minste kon gesweef het na 'n plek toe. Maar hy kies dit nie. Hy kies nie Uber nie, hy kies nie 'n donkie nie, hy kies nie 'n perd nie, hy kies om te stap. Want dis wie God is, hy wil saam met jou stap. En dan kry jy vir Kleopas en nog 'n reisiger en dan ontdek hulle saam dat dit eintlik Jesus is wat saam met hulle stap, nee. Julle ken daai 8 myl wonderwerk wat gebeur het toe hy sê, maar luister, ons is eintlik by Jesus. Jesus is eintlik by ons aangesluit. So ek weet van hier af tot waar jy moet wees nog voel 80 myl ver en jy moet dit uitstap en jy sê vir jouself, man, ek kan dit nie doen nie, dis te ver, dis te moeilik. Dis miskien dalk net 'n besluit. Dis dalk nie eens 'n end uit te stap nie. Jy moet net vandag 'n besluit neem. Sommige van ons staan nog by die grafte van ons lewens. Die teleurstellings, die verliese. Luister, en daar's mooi goed wat gebeur ook by 'n graf. En jy kan kort gaan kuier daar, maar luister, dis nie 'n plek om daar te bly nie, as die Here jou geroep het vir iets anders nie. Ons raak vasgevang. Jesus sê, ek is nie hier nie, ek wag in Galilea. Daar waar ons saam geloop het, kom terug na daardie punt toe, miskien was jy op 'n stadium so, want ek wil amper wys, jy en die Here was so. Maar miskien was jy so naby aan die Here gewees op 'n stadium, en hier kom ons nou in 2025, in hierdie goeie Vrydag, iets het jou weer kom aanraak oor die werk wat hy gedoen het in jou hart, en die opstanding wat gebeur het, en hy roep jou vandag terug na Galilea toe. En moes jy nou in hierdie kerk beland met hierdie ongesofistikeerde preekie wat vir jou sê, luister nie man, kom ons staan nie hier stil nie, maar kom ons kom terug by die een wat jou geroep het. Hy wag in Galilea, sodat jy terugkom in jou roeping. Onthou, hierdie ouens staan sonder identiteit, sonder roeping, sonder 'n leier. Is net hy wat jou identiteit kan verander. Wat jou van Simon na Petrus toe kan verander. Hulle het 'n leier,
Hy moet net geaktiveer word. Maar hy staan by sy eie graf. Sy teleurstelling van die 3 maal verraad wat hy gepleeg het en voor die haan gekraai het, onthou julle dit? En selfs na hom toe is die Here op pad om daai gaping toe te maak, want hy sit in sy eie offens vas. 80 myl is nie maklik nie, maar ek wil vir jou sê, Jesus wag daar. So, moenie vashak by die plekke van die teleurstellings in jou lewe nie. Die Here wil met jou 'n pad stap. Ons steek vas by die grafte, want ons het vasgehaak by die stimulus van ons lewe, dit wat met ons gebeur het. Dit wat met ons kinders gebeur het. En vra die beraders en die sielkundiges, ons hak vas by goed wat met ons gebeur het toe ons kinders was, en ek beloof jou nou, dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is ook dieselfde krag wat in jou is. Maar jy moet toelaat dat die Here jou uit die dood uitwek. Jy moet toelaat om in jouself te sterf. Dis 'n proses. En dalk is jy nou in hierdie spasie en jy voel dat alle hel breek los en wat ook al. Jesus was ook in daai spasie. But he rose again. Weer opgestaan. So ek gaan vir Adrian vra om vorentoe te kom en dan wil ek so vra dat ons net die nagmaal uitdeel. Sommer net vir almal wat hier is ook. En Nila, sal jy help daarmee en ja, jy ook sommer. Ons wil saam nagmaal gebruik vanoggend. Om net dit vas te maak wat die Here vir ons kom beloof het. Thanks. Ja. Goed, het allemaal gekry? Ek wil jou weer terugvat na daai aand toe hulle saam is vir Oulaas. Voordat hy na die tuin van Getsemane toe is. Die plek met die naam Olyfpers. Terwyl elke laaste bietjie van homself uitgepres is. Net voordat hy in hegtenis geneem is, het hulle nog 'n ete saam. En daar staan in hierdie gedeelte en hy het die brood geneem en nadat hy die seëngebed uitgespreek het, breek hy dit. En hy gee dit vir hulle. Die Here het geweet sy lewe en sy missie is op 'n einde. Dis waarvoor hy geleef het. Nie sodat hy vir altyd hier kon leef nie, maar sodat hy by die Vader kan wees. En ek dink ek en jou uitnodiging staan ook by die Vader om te sê, die lewe hierna is die lewe vir altyd. En hy het besef, as hy homself nie oorgee en sy liggaam nie gebreek is, en hy dit nie vir ons gee nie. So hy doen dit toe, en
Hy breek die brood net soos hulle sy liggaam gebreek het aan die kruis en hy sê, dit is my liggaam wat ek vir julle gee, wat vir julle gegee word. Doen dit om my in herinnering te roep. Dan kan jy besef net die krag van dit wat ons doen met die nagmaal is om te sê, die Here het sy liggaam gegee. Daar moes 'n offerlam gewees het. Die perfekte offer moes gegee word vir my en jou. En dan gaan die gedeelte aan in vers 20, en so ook met die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker, wat ter wille van julle uitgegiet word, is die nuwe verbond deur my bloed. Bloed is lewe, maar om iets te ervaar van dit wat aan die kruis gebeur het, moet jy verstaan dat die Here moes sterf. Dat hierdie bloed, hierdie pasgalam se bloed aangewend moet word in ons lewe, en jy kan vandag regtig sit en nagmaal gebruik, en jy kan letterlik geen impak hê in jou lewe nie, behalwe as jy besef dat sy lewe beteken ook my lewe. En sy bloed is 'n nuwe begin, wat jou beweeg van die graf letterlik tot by Galilea, die plek van wonderwerke, die plek waar Jesus is. Begin by 'n besluit, en wanneer ons dit besluit het, dan sê ons, maar neem ons hierdie broodjie, hierdie as 'n teken dat God sy liggaam vir ons gegee het. So ek nooi jou nou om dit saam met my te gebruik. En dan die druiwesap is 'n teken van sy bloed. Beteken dat dit 'n volkome en 'n volmaakte werk is. Sy bloed is genoeg. Sy bloed is genoeg. Nou, ongeag wat jy mag sit en dink vanoggend hier, dat jy nog moet dit en moet sis en moet so en die kant toe en daai kant toe. Jy moet glo. En jy moet dit aanwend in jou lewe. In die oomblikke waar jy nog dink dat jy jouself moet beskerm of dek of wil ek jy moet vanoggend oorgee. Want sy bloed is genoeg vir my en jou, om ons te vergewe van elke tekortkoming en sonde. Kom ons neem nou sy bloed. Ek en jy het nou die geleentheid om saam te bid. Kom ons sluit ons oë en ons dank die Here vir sy werk aan die kruis. Vader, Here, dankie vir u volkomme genade in ons lewe. Dankie Here dat u vir ons gesterf het. Here, dat u ons skuld uitgewis het en dat ons kan inkoop in verlossing. Here, nou roep u ons om ons te bekeer en ons harte terug te draai na u toe, sodat ons die volheid van dit wat u kom doen het, deel kan maak van ons lewe. 'n Wegdraai van myself, 'n verloon van my eie lewe, maar die kruis op te neem na u lewe toe, iets ver groter en meer. So roep ons ook hierdie streek, Here, van die doodse graf af te beweeg na die ewige lewe toe, na waar u is, Here, en mag ons 'n rol daarin speel, en mag ons mense so oortuig van ons lewenswyse, dat mense 'n liefde ontwikkel vir die een wat kom, die een wat is, en die een wat was. Ons eer u en ons dankie, en ons aanbid u. Dankie vir u liefde. Amen. Ek gaan saam met jou afsluit, en wil jou ook die geleentheid gee om, soos die Here dit op jou hart lê, ook 'n offergawe op te neem. Baie dankie dat jy kies om hierdie Sondag saam met ons te kom kuier. En ons gaan saam met jou afsluit. Buried he carried my sins far away, rising he justified freely forever. One day he's coming, oh glorious
day. One day when heaven was filled with His praises, one day when sin was black as could be, Jesus came forth to be born of a virgin, dwelt among men, my example is He. The Word became flesh and the light shined among us, His glory revealed. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified, freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious day. One day they laid Him up Calvary's mountain, one day they nailed Him to die on a tree, suffering anguish, despised and rejected, bearing our sins, my Redeemer is He. The hands that healed nations stretched out on a tree and took the nails from me. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified, freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious day. One day, conceal Him no longer, and one day the stone rolled away from the door. Then He arose, over death He had conquered. Now He's ascended, my Lord evermore. And death could not hold Him, they could not keep Him from rising again. Living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified, freely forever. One day He's coming, oh glorious day, and living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified, freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious day. So living He loved me, dying He saved me, buried He carried my sins far away, rising He justified, freely forever. One day He's coming, oh glorious day, oh glorious
Ek wil jou seën en ek wil jou aandag vestig op iets ver groter. En die ver groter is dat hy weer gaan kom. Maar bietjie nader aan dit is dat jy weer 'n kans gaan kry. Dat dink nie verby is tot die Here nie gesê is verby nie. Dat hy alles ten goeie laat meewerk vir hulle wat hom liefhet, hulle wat na sy voorneme geroep is. En ek en jy kies om te beweeg na die spasies waar Christus betrokke is in ons lewe. Ontvang dan die seën van die Here, mag sy liefde en sy genade oor jou heers en jou vrede gee. In hierdie week wat ons nog 'n tydjie het om die tussenin te geniet van dit wat ons mee besig is, kom bid ek die Here se absolute vertroue en seën oor jou lewe toe. Mag jy besef dat hy 'n goeie God is. En hoe hy die spasie tussen jou en hom kleiner maak in alles wat hy doen. En hy roep jou ook om te reageer op daardie uitnodiging. Neem hom aan, kies die lewe. Genade en vrede vir elkeen. Totsiens. Die vrede. Wat? Jy moet 'n lekker dag hê. Geniet die beestong. Skaapbout.